Dit kom spooke in. Ek weet nie hoe nie, maar die ligte gaan aan en af. Die deur slaan toe. En oop toe. Wat gaan kyk? Ek moet wees en kyk ons af van my. Nee, wacht, Poeta. Wacht. Je moet skrik, hè. Je moet die doekel toe by die deur gaan. Wacht. Jy moet nog loop. Poeta, wacht. Okay, dan moet jy sê, dis al wat gaan gebeur, Andrikaatie voor. Dis al wat gaan gebeur.